Môre broeders en susters, namens die kerkraad met die volgende afkondigings. U hoef nou nie meer te bespreek na aanleiding van verslag 1 wat goedgekeur is nie. En dan die diens word vanmôre waargeneem deur professor Jan Jordaan. Dis eintlik met baie groot hartseer. En ons bid hom ook die seën van die Here toe op die preekstoel en op die prediking, want Prof Jorrie moes vertrek eersdaags by die gemeente uit. En dit is vir ons 'n groot hartseer. Hy was baie lank lidmaat hier by ons, het goeie diens gelewer in die kerkverband, in die kerk, in die gemeente en by die teologiese skool. Prof Jorrie het ook deur die jare voorgegaan in ons eredienste. Ons dink met dankbare herinneringe daaraan en bid dat die seën van die Here toe op hulle lewenspad vorentoe. Hierdie volgende afkondigings dan. Die diens sal vanaand op die WhatsApp groep deur Kali behartig word. Hy is ongesteld en kan dus ook nie verantwoordelik wees nie. Ons sal hier ook op die hoogte hou wanneer die aanddienste weer normaal sal voortgaan. Die preke van Sondag word op WhatsApp as ook op die webwerf uitgestuur. En dan met dankbaarheid word die sakrament van die doop vanoggend bedien aan broeder Gideon en Katrien Wente. En ons is dankbaar saam met hulle dierbares en ons wens hulle hartlik geluk daarmee. En ons is ook dankbaar dat broeder Gideon se vader vanmôre vir ons die ordelbegeleiding sal behartig. Baie dankie. In die lig van die eredienste wat nou feitelik weer normaal voortgaan, sal die oordenkings van elke Dinsdag en Vrydag eers gestaak word. Daar is Potchefstroom met 'n gevolg artikel 66 van die kerkorde, 'n dag van vroegmiddag uitgeroep oor verskeie sake en Prof Jorrie sal in die gebed daarna verwys. Die breë kerkraadsvergadering wat sou plaasvind op die 2 Oktober is uitgestel en daar sal binnekort weer vasgestel word wanneer die volgende vergadering sal plaasvind met die oog op die beroeping van die predikant. En dan kan jy ook op die webwerf kyk watter projekte daar van toepassing is en waar die onderskeie rekeningnommers aangedui word. Die kollektes wat vandag sal plaasvind, in die eerste plek is dit die diens van barmhartigheid wat jy in die blou sakkies by die deure ingooi, en dan ook in die rooi sakkies vir die inventarisfonds. Vanaand is dit die diens van barmhartigheid in die kerkkas. Die Bybelstudie by Huis Eikeland vind weer Dinsdagmiddag die 13de Oktober plaas in die groot saal om 3 uur. Katekisasie vir graad 10 en 11 vind Woensdagmiddag in die kerkie plaas en dit sal waargeneem word met dank deur broeder Nelis Kutse. Ons hartlike dank ook aan hom. En dan katekisasie vir dooplidmate op Sondag sal eers volgende jaar weer hervat word. En dit is nou die doopouers se verpligting om dan wat die lesse aan hulle kinders met hulle te behandel. Ons versoek dan ook die ouers om katekisasie vir hierdie jaar tuis af te handel asseblief. Prof Kali is ongesteld en is ook vir 'n tyd lank nie beskikbaar nie. Ons dink ook aan hom ons gebede. Mag ons ons Vader beterskap en volkome herstel gee. Dan is ons dankbaar dat Suster Magrieta Pelser, wat 'n heupvervangingsoperasie ondergaan het, dat dit suksesvol was en ons bid haar en die eie dierbare steeds krag en genade ons Hemelse Vader toe. Suster Susan van der Merwe is gediagnoseer met borskanker en sal moontlik binne 'n maand geopereer word, afhangende van die uitslae van die mediese toetse wat gedoen word. En ons bid haar ook genade en krag toe saam met haar dierbares. Ons dink ook steeds aan Magda Viljoen en Henny en die dogters, Karina en Annemarie. Mag ons trou verbondsgod die behandeling bereik seën. Magda het ook verlede week prosedure ondergaan om 'n poot in haar arm te plaas vir die chemo om toegedien te word. Ons bede is dat die prosedure ook goed sal afloop. En dan dink ons steeds nog aan die vader van Sonja en Tinus, die ook vir Sonja, vader wat met kanker gediagnoseer is. Mag die Here in sy liefde en genade toevoeg in hierdie tyd en sy almag genesing gee. Ons doen ook weer 'n beroep op bydraes vir die fonds waarmee die Breë Kerkraad begin het om hulle hoë mediese uitgawes te dek. Enige bydraes welkom. Jy kan in die rekening van die diakonie inbetaal word waarvan die nommer van die kerkwerk geskei. Ons innige dank aan lidmate en personeel, persone en instansies met ons gemeente wat reeds bydraes gemaak het en beloof het. In hierdie tyd wat Roncalli nog gesteld is, moet u asseblief met enige ernstige probleme die wijksouderling en die diaken kontak, asook professor Paul Kreer, die hy sal weet. Wat verjaarsdag betref, vanjaar Denise onderskryf vandag, hartlik geluk aan haar. Op die 5de Oktober op Journaliste Martha Velsen van der Merwe en die 8de Oktober Suster Peter van der Walt en dan mooi ouderdom van 85 jaar sal bereik, as dit die Here se wil is. En dan die 10de Oktober, Martinus Dreyer, al hierdie lidmate van hartlik geluk. Dit is aan al van die afkondigings.